Julle praat van die versterking van landelike misdaadinligting. Wat beteken dit prakties vir produsente en die ouens op die grondvlak? Ja, ek dink die ding is in twee gedeel. Wat ons kan sê, die een is die wat ons noem die E2 projek, die Eyes and Ears inisiatief, wat ons eintlik al in 2018 begin het, waar ons dan saamwerk met almal in die land. En ons het baie sterk ondersteuning van die landelike gebiede af, georganiseerde landbou en ander organisasies waar ons dan inligting deurgee na die polisie toe. En dan die nuwe ooreenkoms tussen ons is dan ook om te kyk na spesifiek georganiseerde misdaad en daar rondom saam met die polisie planne te maak om dan hierdie georganiseerde misdaad te beveg. Ons kry eers inligting in, daar's baie baie goeie inligting in die landbouomgewing, veral in die formele landbouomgewing. Groot kenners. So ons gebruik daai inligting wat ons dan insamel, stel 'n verslag op en daar rondom doen ons 'n beplanning om te kyk na spesifiek georganiseerde misdaad.